Oor en oor herhaal die Heilige Skrif vir ons dat God se natuur, sy aard, is om barmhartig te wees. God fokus nie op die sonde wat ons gedoen het nie, maar hy vergewe. Die God van genade vergewe. Dit beteken hy lig ons op uit die gat wat ons vir onsself gegrawe het. En hy gee ons vryheid, die vryheid om weer vir hom te leef. En Jesus nooi ons op hierdie dag, hy nooi ons uit om na hom op te kyk, ons oë op te hef na hom op die kruis. Hy trek ons almal nader aan hom en ons word genooi om hom te volg, om saam met hom die wil van sy Vader te doen.